Ons is opgewonden en dankbaar voor een nieuwe week. Kom ons gaan kyk wat jy hierdie week moet weet. Die 60 plus bediening se Jukskei span was van 24 tot 28 april by die Senior Burger Jukskei toernooi te Kroonstad en het is sommer baie goed met hulle gegaan. Hierdie is ook hulle 10de bestaansjaar van die klub. Hou die een nuus, geskrewe weekliks en 60 plus blaadjie dop, waarin ons jou alles gaan vertel rakende hierdie wonderlike toernooi. Die jeugbediening hou tydens Sondag aand 8 Mei se veranderdiens 'n familiediens van 5 tot 6 die middag. Ons nooi al ons jeugse ouers uit om hierdie diens saam met ons te kom bywoon. Direk na die diens in die kerkruim, bied Dominee Maggie weer 'n huisgeloof sessie aan met die tema 'n lewe van eenvoud en ouerskap. Ons is baie opgewonde om jou te ontvang tydens hierdie spesiale familiediens. Maandagoggend 9 Mei het die 60 plus bediening weer 'n bestuursvergadering om 9:00 die oggend in die blou saal. Ons hoop om jou daar te sien. Daar is ook 'n 60 plus byeenkoms op die 11de Mei om 10:00 die oggend in die Artos saal. Ons verwelkom 'n gasspreker oor tegnologie en wys ook 'n insetsel oor gryskrag. Bring asseblief 'n heerlike bordjie eetgoed saam of kontak gerus vir Frans indien jy enige navrae het. Daardie tyd van die jaar is weer aangebreek om fees te vier hier by die gemeente. 13 en 15 Mei hou ons weer warm winterfees en ja, alles gaan jou hierdie jaar lekker warm hou. Ons kop die naweek af met 'n nagmark vol lekker eetgoed en allerlei dinge wat gekoop kan word en toegang hiervoor is gratis. En dan, drumroll please. Daar is ook 'n optrede van Joe Black 7:00 hier in die kerkruimte. Kaartjies hiervoor kan op Quicket gekoop word of gaan gewoon na ons gemeente se webwerf toe om dit daar te kan doen. En dan, die Saterdagoggend begin ons met 'n 5 km en 'n 10 km wedloop. Die wedloop begin 6:30 die 10 km en 7:30 die 5 km. Bring asseblief almal saam in jou hele gesin en kom geniet net die vars lug. Jy kan inskryf op die kerk se webwerf en 'n Google Docs vorm invul en ja, dan kom draf jy net sommer lekker saam. En dan direk na die wedloop wag daar vir jou pannekoek, jaffles, koek, koffie, pudding en nog vele meer. Dit gaan net soos ons tradisionele bazaar wees. En dan is daar ook geleentheid vir die kinders om te speel. Ons gaan soveel lekker geleentheid hê en dinge hê vir hulle om te doen. So bring almal saam, jou skoonma, jou kinders, jou vriende en kom geniet hierdie oggend saam met ons. Jy kan ook 'n verskil maak deur op die Saterdag bloed te kom skenk. Maar Sondagoggend 15 Mei sluit ons dan hierdie feesnaweek af met 'n gesamentlike openlig diens hier by die kerk. Bring sommer jou hele familie en onthou 'n hoed, sonbandroom en 'n stoel. So, hoe kan jy help met die winterfees? Jy kan ons help om die fees te bemark. Jy kan na die benodigdhede lys kyk en kyk hoe jy nog 'n bydrae kan maak. Jy kan jou Astra boksie terugbring en jy kan jou naam ergens opskryf om betrokke te wees. Alle inligting is op die gemeente se webwerf. Dit gaan 'n fees vir die boeke wees. En ons kan nie wag om dit saam met julle te geniet nie. Warm winterfees is om die draai. Dit is ons jaarlikse groot bazaar. Wat is 'n kerkbazaar dan nou sonder pannekoek? Die pannekoektafel het jou hulp nodig met bak, rol en verkoop. Kom sit hand by deur jou naam in 'n tydsgeleef tussen 7:00 die oggend en 2:00 die middag te plaas. Daar is, na afloop van die erediens, lyste in die voorportaal of jy kan die aanlyn lys invul deur die skakel op ons webwerf onder Warm Winterfees in te vul. Skenkings word ook benodig vir warm en koue poedings vir die bazaar se poedingtafel. Dit kan reeds vanaf Vrydagmiddag 5:00 in die Artosaal se kombuis afgelaai word. Kontak Ronel Blom vir meer inligting en kom wees deel van hierdie jaar se bazaar en maak dit een om te onthou. Ons bied hierdie Sondag 8 Mei die geleentheid vir die van julle wat nog nie julle Joe Black kaartjies gekoop het nie, om dit tydens die veranderdiens om 5:00 die middag hier by die kerk te kom koop. Kaartjies is slegs R100 per persoon. Kom toets ook jou fiksheid deur in te skryf vir ons predraf. Volg die skakel op ons webwerf om in te skryf of hou ons sosiale media platforms dop vir meer inligting oor hierdie jaar se warm winterfees. Jy wil dit nie misloop nie.
Is jij een koffiekonnoisseur of hou jij net eenvoudig van heerlijke koffie? Dan gaan jy blij wees om te hoor dat ons bij die gasvryheidsbediening op zondag 22 en 29 mei cappuccino's gaan verkoop onder by die laba teen R25. Hierdie twee sondae sal ons help om die behoefte aan goeie koffie op sondag na die eredienst te bepaal. Kom ondersteun die gasvryheidsbediening as jy hierdie koffie in die toekoms wil drink. Dit is al vereers. Ons hoop jy het 'n heerlike week. Sien volgende keer.